Soos genoem, gesels ek met Dr. Johnny van der Merwe van AM Trends en ons praat bietjie oor dinge wat die markte beïnvloed. Johnny, baie welkom by Grootplaas. Baie dankie Mia, altyd lekker om saam met julle te kan gesels. Ja, dit is lekker om hieroor te praat en ek dink dit is lekker om bietjie inligting te gee oor dinge wat regtig 'n impak het. So kom ons begin by die graan en die oliepryse. Hoe lyk ding op die oomblik? Ja, ek dink, soos jy genoem het, ek dink is belangrik en ek dink vir die komende seisoen is dit regtig belangrik om vir al die markte dop te hou. Ons het gesien die laaste 2-3 jaar dat daar baie wisselvalligheid in die markte was en dit is meestal gedryf deur internasionale faktore wat ek dink Amerikaanse produksieomstandighede, Chinese vraag, die oorlog wat ons in die Oekraïne gesien het, Suid-Amerika het 'n droogte gehad laas jaar. So daar was klomp faktore gewees wat internasionaal hierdie pryse beïnvloed het en ek dink vir die komende seisoen is dit regtig belangrik. Ek dink die insetkoste het regtig opgevang met hierdie hoër kommoditeitspryse en die groot bekommernis wat ons nou het vir die komende seisoen is dat kommoditeits of insetkoste op 'n hoër vlak moontlik kan bly wat winsgewendheid onder druk kan sit, maar dat kommoditeitspryse moontlik so 'n bietjie kan afwaarts begin beweeg. Daar's klomp faktore wat nou dui op negatiewe effek negatiewe effek op kommoditeitspryse moontlik kan hê. En dis wat ons ook die afgelope 2 of wat weke gesien het. Kommoditeitspryse wat wel so 'n bietjie terug beweeg het. Daar is Amerika se aanplantings vorder goed. Ek dink ons gaan redelik goeie produksie sien vanuit Noord-Amerika uit. Hulle aanplantings wat nou in proses is en ek dink amper klaar is. En dan groot beplanning vir baie aanplantings in Suid-Amerika ook. Wat ook 'n bietjie negatiewe effek op kommoditeitspryse, jou mielie, jou sojaboon, pryse het. Daar en dan natuurlik boop dit is daar baie kommer internasionaal vir ekonomiese groei. Laer ekonomiese groei wat ons van China verwag, van Europa, van Noord-Amerika ensovoorts, wat natuurlik 'n negatiewe effek op vraag het en negatiewe effek op uitvoere het van grane. En dit beteken dus 'n laer vraag na kommoditeite wat dus ekstra druk op moontlik kommoditeitspryse kan plaas. Ja, so een of twee goeie brokkies nuus. Ek dink moet dit asseblief deel. Hopelik is daar nog so 'n bietjie ondersteuning in die mark. Ek dink kommoditeitspryse is redelik op 'n sterk vlak nog steeds ten spyte van hierdie afwaartse druk. En dan sien ons, ek dink vanaf 'n wisselkoers oogpunt af, die wisselkoers het baie verswak, dink is plaaslik prys het dit natuurlik die Safex pryse het dit 'n ondersteunende rol gespeel ten spyte van hierdie laer pryse en ek dink daar's bietjie bekommernis oor moontlike of verwagtinge vir droë warm weer veral in Noord-Amerika wat nou in 'n baie kritiese tydperk voorspel word. Ek dink daai skep so bietjie bekommernis in die graanmark oor die nabye toekoms wat moontlik oor die korttermyn dalk so bietjie ekstra ondersteuning in die markte kan bied. Maar ek dink oor die algemeen is ons nou bietjie op 'n afwaartse tendens. Ek dink beplanning moet baie noukeurig gedoen word vir die komende seisoen. En ons moet ook iewers onthou van die produsente se kant af, ons het nou 3 baie goeie nat seisoene gehad. Iewers die weersomstandighede gaan ons baie nouliks moet ophou. Iewers gaan ons weer in 'n droër siklus moet inbeweeg. En ek dink dit kan nie noodwendig aanhou dat ons die hele tyd hierdie goeie produksie vlakke plaaslik gaan sien nie. So ek dink mense moet net daai beplanning baie goed gaan doen en 'n manier hoe ons dit kan doen dalk is kry jou agronoom, kry jou grondkundige in en maak seker daar's vir verskillende scenario's wat jy dan beplan vir die volgende seisoen om hierdie risiko's bietjie beter te bestuur. Ja, mens kan nie die waarde van goeie beplanning eintlik maar onderskat nie. As ons kyk na lewende hawe en vleispryse en hierso wil ek veral met die as ons kyk na die impak van back and close op die oomblik. Hoe lyk dinge daar? Ja, ek dink Mia, ek het nou met 'n produsent op gesels en ek dink daar's baie bekommernis oor back and close wat nou uitgebreek het en groot voerkrale ook uitgebreek het wat natuurlik die vraag na baie van die diere negatief kan beïnvloed oor die korttermyn en ek dink dit skep baie onsekerheid in ons plaaslike markte en ek dink as ons daar's verskillende effek wat dit op pryse natuurlik gehad het. Oor die korttermyn het ons gesien dat slagpryse van die verbruiker se kant af eintlik so 'n bietjie opwaarts beweeg het. Ons staan hier, ek dink hier bo die R62 per kilogram merk vir A graad beesvleis en dit
is ek dink 'n tekort, 'n korttermyn tekort wat hierdie nalare aankope geskep het in die markte en dis sien ons dat daai prys weer 'n bietjie opwaarts beweeg het. En die teenoorgestelde kant sien ons dat speenkoolpryse op 'n laar vlak bly, is net hier oor die R36 per kilogram merk. Dit is nie net back and closure gewees nie. Ons is in 'n speentydperk ook waar daar baie diere beskikbaar is, maar ek dink gegeewe my seisonale vooruitskattings, seisonale tendense behoort pryse nou te stabiliseer en dalk al bietjie opwaarts te begin beweeg het, bietjie minder die beskikbaar was, maar ek dink die back and closure wat nou uitgebreek het, het beteken en gaan moontlik beteken dat ons dalk bietjie 'n langer periode op hierdie huidige vlakke kan verhandel. Nou ons moet ook ag neem, voerkrale kan nie net al hulle aankope stop nie. Ek dink hulle het verskillende maniere hoe hulle nou hierdie aankope bestuur, nie noodwendig na sekere persele toe vat nie, maar hulle moet aankoop. So ons gaan nie noodwendig oor 'n maand sien dat hulle iewers skielik weer alles oopmaak en verskriklik weer aankope doen en die pryse regtig positief reageer nie. Yeah. Ek dink dis meer 'n manier van hulle moet nou stelselmatig hierdie tydperk nou beter bestuur en uitbestuur. So ek dink dit skep my onsekerheid, maar ek dink tog hulle het 'n sekere protokolle in plek om hierdie situasie dan nou redelik suksesvol te bestuur. Maar ek dink die verwagting is dat ons vir so 'n paar weke nog dalk op huidige vlakke kan bly, maar ek dink as jy minder diere in die mark inkom, kan ons dalk sien dat speenkalfpryse weer begin optel. In terme van skaapvleispryse het ons gesien, ek dink die prys staan, die slagprys staan nie net oor die R107 per kilogram steeds vir A-graad lampryse steeds op 'n geweldige hoë vlak. Min dier, min aanbod wat beskikbaar is en dis daai pryse wat redelik sterk bly. Die stoorlampryse het hier by die R54 merk gedraai ongeveer 2 weke terug. Die laaste pryse wat ons natuurlik het hy so met so ongeveer 3% gedaal en die verwagting is en dit is maar gebaseer op seisonale tendense, bietjie meer diere wat inkom en ek dink daai pryse wat wel afwaarts kan begin neig van hier af vorentoe soos ek dink al bietjie meer vraagdruk ook vanaf die verbruikers natuurlik kom. 'n Bietjie oorbeweeg nou jou meer intensiewe produksie eenhede soos vark en hoendervleis produksie. En ek dink daar speel die graanmark weer 'n baie belangrike rol. Baie hoë kommoditeitspryse, baie hoë graanpryse het hierdie markte geweldig onder druk gesit hierdie afgelope jaar. Veral varkprosente wat baie onder druk was. Varkpryse wat nou al van 'n laagtepunt af kom en actually al weer 'n bietjie opgetel het. En daai prys net by die R27 merk staan. Hy is besig om weer 'n bietjie druk te kry. Afwaartse druk te kry, maar ek dink as graanpryse weer bietjie kan afkom, kan dit dalk verligting bied vir al die varkprosente en hoendervleisprosente wat geweldig onder druk is. Hoendervleispryse staan hier rondom die R31 per merk op die oomblik en 'n goeie nuus vir die hoendervleisprosente natuurlik en die varkprosente was die swakker wisselkoers wat beteken het dat ons hoor invoerpariteitspryse gesien het die afgelope 2-3 weke en ek dink dit kan ten spyte van 'n afwaartse tendens wat ons verwag, kan dit beteken dat daai pryse op 'n bietjie hoër vlak kan verhandel, gegeewe hierdie pryse wat bietjie op 'n hoër vlak tans natuurlik inkom. Ons gaan nou 'n bietjie verder gesels, bly gerus ingeskakel. Ek gesels steeds met Dr. Johnny van der Merwe van AM Trends en ons lig jou 'n bietjie in oor wat die markte sê op die oomblik. Nou Johnny, ek wil steeds by back and closure bly. Lyk dit asof dit uitversprei na ander sektore van boerdery op die oomblik? Ja, die verspreiding of hoe ver dit versprei is, dink ek is nog bietjie onseker, maar ek dink dat dit redelik baie sektore land of natuurlik die lewende hawe sektore gaan vloed en beïnvloed het, is verseker so. Dit het 'n baie groot negatiewe effek op ons uitvoermarkte. Maar ek dink wat half bietjie in ons guns getel het, is dat ons nog nie van die vorige uitbraak regtig ons back and claw vrystatus herwin het en nou
verloor het nie. So dit gaan baie oor sentiment in die bedrijf. Daar is gelukkig baie van die uitvoerders het spesifieke contracte met spesifieke uitvoermarkte wat hulle dan nog steeds kan bedien en hulle het sekere protokolle ook in plek. Maar ek dink dit alles gaan maar 'n bietjie terug en dit gaan effek het op die einde op die produsent, want hierdie protokolle moet terugbeweeg natuurlijk naar die produsent toe en het gaan natuurlijk een koste effect ook hee. En ek het met Dewald Olivier ook gesels onlangs die hoof van die voerkraalvereniging en hy het ook gesê ons gaan baie beter mechanismes in plek moet sit om bykie die naspeerbaarheid van die dieren te verseker. Ek denk boere moet nou of produsente moet nou samenwerk om te gaan kyk dat as hulle nou iets in die markt verkoop om seker te maak dat het so 20 na 30 dae nie in contact was met ander dieren en sovoorts. Laat ons het saamwerk ook, want volgende jaar is het weer jy wat wil dieren verkoop en dan is daar weer een negatieve effect op jou. So ek denk as ons saamwerk, kan ons seker maak dat ons dieren effectief van die grond af, van die plaas af kry en in die markte in kry, wat ons natuurlijk wil hê. Daar is een groot effect wat het natuurlijk op die wolbedrijf ook gehad het. China wat glad nie invoer op die oomblik nie, maar is bietjie probleme met die stoorfaciliteite op die oomblik. Maar as ons na die wolprys self gaan kyk, nou ten spuite van die probleme wat ons plaaslik het, kyk ons maar gewoonlik na die Australiaanse wolprys. Hy het die laaste 2 weke of 3 weke het hy bietjie onder druk gekom. Hulle het seisoen het ook nou gedraai en daar was baie wol beskikbaar. So ek dink die aanbod het nogal 'n negatiewe effek op die prys gehad, so 3% daling op hierdie prys gehad. Maar daar's dan bietjie positiewe nuus, dit lyk of die uitvoermarkte China, Europa is steeds 'n goeie appetiet het vir wol aankope en ek dink die verwagting is dat indien daai aankope steeds goed bly of hoog bly, dat ons en te same met die swakker wisselkoers wat ons het, dat ons pryse dalk op 'n moontlike hoër vlak kan bly. En ek hoop regtig vir die produsente wat nou in die mark is, dat dit wel die geval vir hulle is. Kom ons eindig met varsprodukte. Hoe lyk dinge daar? Dis maar baie wisselvallige bewegings in die markte gewees. Ek dink aardappelpryse wat tans so op 27% laer is as laas jaar die tyd. Ek dink dit is nie noodwendig dat ons nou laer pryse ervaar nie. Dit is net maar dat ons laas jaar hierdie tyd redelike goeie pryse gehad het. Ons het rykskade gehad, was halskade. So dit het maar dit beteken so die aardappelprys het hier op R46 per 10 kg sakkie op die oomblik staan. En ek dink hy kan ook redelik sywaarts beweeg en moet so bietjie optel oor die volgende 2-3 maande weens die laer produksie. Tomatiepryse is baie interessant, is ongeveer 99% hoër as wat het laas jaar die tyd was. En ons het gesien teen alle verwagtinge dat ons min aanbod in die markt dan sien. Daar is baie min volumes in die markte en daai prys net so onder die R9 per kilogram merk verhandel. En ja, ek dink ons kan dalk so bietjie afwaartse druk op hierdie pryse sien en ek dink as wat so bietjie meer volumes wat moontlik na die markte toe kom en weersomstandighede wat maar baie groot effek vooral na die noordelike produksie areas wat maar baie groot effek het op hierdie aanbod na die markt toe. Ja, en dit is maar tematies wat ongelooflik sensitief is, die prys wat ongelooflik sensitief is vir die volumes wat na die markt toe kom. Wortelpryse kom van 'n relatiewe hoë vlak af. Hy sê dis hier by rondom die R350 op die merk op die oomblik. Hy het bietjie afwaarts beweeg. Ons verwag ook hoër volumes wat nou in die markt toe kom en daai prys wat oor die volgende paar weke wel negatief of afwaarts kan beweeg. Daar's goeie volumes wat ons gesien het na die markte toe. Eie is ook op 'n relatiewe hoë vlak. Ek dink as ek nou reg kan onthou 54 of 53% hoër as laas jaar die tyd en weer is ons bietjie minder volumes wat ons na die markte toe gesien het. Daai prys het net onder die R6 per merk kilogram merk staan. Ek dink is R5.80 as ek reg kan onthou. En ek dink ons is dalk nou op 'n hoë punt en ek dink meer volumes wat nou binnekort na die markte toe kom kan dalk eie pryse bietjie onder druk sit. En dan in terme van die vrugtebedryf ook appel en peerpryse wat nou op 'n stelselmatige opwaartse tendens kan wees. Ek dink bietjie hoër volumes wat in die markte was, bietjie minder wat nou
eintlik inkom waar daai prys dalk weer 'n bietjie kan ondersteun. En avokado peerprys, ek dink is hier rondom die R14 per kilogram merk. En baie interessant is avokado peer, die mark vir dit bly ongelooflik sterk. Die vraag vir dit het deur al hierdie paar die laaste 3 jaar wat ons so wisselvallige markte gehad het, het die mark vir avokado peer baie sterk gebly en ek dink ons kan nou 'n bietjie minder volumes verwag en daai prys wat wel nou weer 'n bietjie duurder kan raak. Piesangpryse wat van 'n baie lae punt afkom, lae merk afkom, baie hoë volumes wat ons gesien het, en daai prys het ook dalk so 'n bietjie ondersteuning behoort te kry en gekry het oor die afgelope paar weke. Ons gaan by piesangs moet eindig. Dankie vir jou tyd en dankie vir jou kennis en dankie dat jy ons op hoogte hou. Doet reg, dankie Mian. Ja, dankie vir die geleentheid en ja, sterkte vir julle. Ons gesels gou weer. Dankie dat jy ingeskakel het. Ek hoop jy het 'n paar notas geneem. Mag jy 'n wonderlike dag verder hê. Totsiens.